Naam is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. En Willem Mason is die nasionale hoof van besigheidsontwikkeling by Efficient 12. Hallo Willem. Praat jy? Die jaar lê op sy kop. Ja. Kan jy dit glo? Hè? Hierdie jaar is hom net so verby. Ja. Nou wat is van die belangrikste goeders wat julle daar by Efficient 12 geleer het of vernuwe het? Ja, ek dink die skuif is baie meer na holistiese finansiële beplanning toe. En daar weer een van die interessante goed wat ons baie hard aan gewerk het, is hierdie sogenaamde finansiële welstandstoep. Nou wat is 'n finansiële welstandstoep? Is dood eenvoudig iets wat 'n ou in jou hand kan hou en jy sê, hoorie, kom ek kyk op my selfoon, hoe lyk my finansiële welstand? Ja, nou, hierdie welstand bestaan uit drie komponente. Ja. Wat is hierdie, hoekom is dit belangrik? Hoekom drie? Die belangrike ding is, ou gaan kyk na welstand, welvaart, maak nie saak nie. Elke individu se in Suid-Afrika verskil. Joune verskil van myne, van 'n salaristrekker sin, van 'n onderwyser, van 'n boer, 'n sakeman, maak nou nie saak nie. So wat ons probeer doen is om te sê, jy bepaal wat is dit waartoe jy werk. En een van die belangrike goed is natuurlik, as jy gaan kyk na welvaart, ons almal is besig om welvaart op te bou gedurende ons lewe. Ons koop 'n huis, ons spaar, ons behoort aan 'n pensioenfonds, of ons spaar vir aftrede, of ek koop 'n besigheid, of ek is besig met 'n boerdery. So jy moet kan bepaal hoe lyk my welvaartsgroei. En dis een van die eerste bene wat ons doen. Die tweede been is natuurlik, hoe beskerm ek hierdie grootste bate vir my? En die grootste bate wat ek het, is natuurlik my inkomste wat ek kan genereer. So hoe beskerm ek dit? So dis die tweede kurwe wat ons mooi gaan kyk en sê, hoorie, wat moet ek alles in plek hê? En natuurlik die derde kurwe of die derde silo in hierdie belangrike finansiële welstandsbeen is om te sê, hoe beskerm ek dan hierdie welvaart vir my? Met ander woorde, as iets met my gebeur, as iets met my bates gebeur, dit hou dit in plek. So jy het drie regte komponente en jy kan dit meet en daaraan gee ou spesifieke telling. Dit is baie oorspronklik, is baie uniek hierdie goeders. Dit is nou groei en inkomstebeskerming, né? Ja. Vertel my daarvan. So die uniekheid daarvan beteken is, ou kan baie van hierdie goed kry, maar jy kan dit net kry by 'n spesifieke maatskappy. So as jy by maatskappy A is, sal hulle vir jou alles kan gee. Die uniekheid van Efficient Wealth is dat maak nie saak waar jou besigheid gestruktureer is nie. Dit kan by maatskappy A, B, C of Z wees. Omdat ons onafhanklik is, kan ons al hierdie goed vir jou bymekaar trek oor jou hele finansiële spektrum en jy gaan dit op een toep gaan ou dit kan sien. Met ander woorde, die onafhanklikheid daarvan gee vir ons die gemoedsrus dat jy hoef nie net by een maatskappy jou polisse te hê, jou beleggings te hê, jou korttermynversekering of jou medies of jou testament nie. Jy kan dit hê by die beste maatskappy in daai spesifieke orde. En dan trek ons vir jou alles bymekaar op een toep en daar kan nou gaan kyk hoe lyk my welstandstelling en dan waar in die verskillende kurwes wat 'n ou het om hierdie goed saam te trek, is daar dalk 'n tekort of 'n gaping waar 'n ou weer de kundige gaan praat wat hy natuurlik gaan kry by Efficient Wealth om te sê, hoorie, waar moet ek gaan aanklop en waar moet ek bietjie meer werk gaan doen sodat ek my welvaartstelling, my finansiële welvaartstelling hier naby 100 kan kry. Nasionale hoof van besigheidsontwikkeling van Efficient Wealth, Willem Mason, dankie dat jy by ons 'n draai kom maak het. Groot plesier. En dit is natuurlik een van die groot probleme. Jy het al hierdie finansiële verskillende produkte, maar jy moet alles bymekaar kry om werklik waar 'n prentjie te kry van hoe lyk jou finansiële welstand inderdaad.